Goeiemôre broeders en susters, baie welkom vir almal van hier vanoggend. Ek sien 'n paar gesigte wat vir die eerste keer in 'n lang tyd hier by die kerk is. Ons is dankbaar vir almal van u se teenwoordigheid, ook vir almal van die wat inskakel via ons YouTube kanaal. Ons is baie dankbaar dat u saam met ons hier is om die Here te aanbid. Ons gaan begin deur as toetrede lied te sing, Psalm 16. Vers 1 en 3, die beruiming van Antjie Krog, dan bly ons staan vir die Voetemin Seën groet, ons lofsang, gesang 209, ons geloofsbelydenis en dan die lied direk na die geloofsbelydenis. As dit vir u moontlik is, bly dan ook staan vir die gebed daarna en die lied wat as slot van die gebed gesing word. Kom ons staan nou vir ons toetrede lied en dan bly u staan tot dit op die skerm aangedui word. Paulus sê aan die gemeente in Rome, en nou doen ek 'n beroep op julle, op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God, as lewende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Gemeente, genade en vrede kom vir julle van God onse Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen.
Kom ons bely elkeen in ons hart, ons geloof, saam met gelowiges oor die hele wêreld. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees en een ewige lewe. Amen. Ja, Heere, onze God, dit is juist die liefde voor ons wat ons so aangeraak het, so aangevuur het, dat ons ook met die boodskap naar die wereld toe wil gaan. Maar dit is juist die liefde wat ons so geraak het, dat ons besef het, daar is geen ander God om in te glo as net in U nie. Dankie Heere, dat ons U kinders mag wees. Dankie dat ons na U toe kan kom met alles wat in ons leven met ons gebeur, al die omstandighede wat ons ervaar. Dankie dat U deur U woord met ons praat, deur U woord met ons bezig is, en dat U woord ook vir ons inzicht wil gee in U wil, inzicht wil gee in dit wat in ons leven ook moet gebeur. En daarom vraag ons Heere dat U vanochtend vir ons een oop gemoed, een oop hart, een oop oor sal gee, zodat ons sal hoor en dat het ook deel van ons leven sal word. Ons bid hierdie gebed in die naam van ons Heere Jesus Christus. Hy wat vir ons geleer het om te bid, Abba Vader, ons Vader in die hemel.
So wat het die afgelopen 8 maanden, die pandemie en alles wat daarmee saamgegaan het, wat het dit met jou gemaakt? Hoe het dit jou leven en jou denken en jou interactie met ander mense geraak? Hoe het dit jou geloof en die uitleef van jou geloof beïnvloed? As jy na jouself kyk, dink jy daar het sekere veranderinge in jou denkwyse, in jou lewens- en wêreldbeskouing gekom oor die afgelope 8 maande? Of is jy maar nog net dieselfde mens met dieselfde lewensuitkyk as voor hierdie hele COVID ding die wêreld getref het? Al meer artikels en navorsing verskyn wat wys dat daar in hierdie pandemie vooral een gebied is waar ons as gelowiges dalk nie so goed vaar nie. As alles wat ons beleef 'n soort eksamen sou wees, dan sou daar vooral een area van ons lewens wees waarna ons as gelowiges dalk 'n bietjie dieper moet gaan kyk. En dit is ons geneigtheid om op onsself ingekeer te raak en om onsself oor te gee aan ons eie emosies en aan ons eie voorkeure. Alles op maniere wat nie geestelik gesond is nie. En verstaan my baie mooi, as ek hier praat van om in te keer op onsself, dan bedoel ek nie om gereeld tyd te maak, om stil te word en in voeling te kom met dit wat hier binnenkant in ons aangaan. Dis nodig. Dis gesond. Ek praat daarvan om onsself oor te gee aan selfgesentreerde denke en selfbehepte optrede. Dis niks minder as 'n soort geestelike pandemie wat die wêreld en die kerk getref het en wat dalk selfs nog meer ingrypende gevolge en 'n meer ingrypende nadraai gaan bring. 'n Ander manier om dit te beskryf sou wees om te sê dat ons sukkel al meer met die probleem van geestelike narcisme. Nou in die Griekse mitologie was daar 'n karakter met die naam Narcissus wat so in die verbygaan 'n refleksie van homself in die water gesien het en wat dan so verlief raak op sy eie refleksie dat hy die res van sy lewe aan daardie refleksie wy. En van die weergawes van die verhaal kwyn hy letterlik daar langs die water weg waar hy met bewonderende oë na homself staar. En in van die ander weergawes neem hy selfs sy eie lewe soos hy bloot nie genoeg kan kry van sy vernietigende beheptheid met homself. Nou in die preek vanoggend gaan ek nie fokus op die sielkundige verskynsel van narcisme nie, maar wel op die geestelike effek wat het op 'n mens het as jy selfgesentreerd en selfbehep leef. In Engels word 'n narcis se lewensbeskouing beskryf as me, myself and I. En daar was enkele jare gelede selfs 'n Afrikaanse boek oor narcisme met die titel Ek, Ek, Ek. En dis 'n baie dalk vereenvoudigde manier om oor narcisme, maar ook oor geestelike narcisme te dink. Alles draai in my eie kop om myself, om my eie voordeel, om my eie welsyn,
my eie gemaak. En as ons eerlik moet wees, dan moet ons erken dat die hele COVID-pandemie, mense se normale geneigtheid om selfgesentreerd te leef, dramaties versterk het. Tot so mate dat ons nou in plaas van 'n virus van 'n veel gevaarliker geestelike pandemie kan praat, wat oor die hele wêreld posgevat het. Geestelike narcisme. Maar om te probeer soek na 'n teenmiddel, as het ware 'n entstof vir die geestelike pandemie van selfbeheerte narcisme, wil ek hê moet ons vanoggend na 'n paar dele uit die briewe van Paulus gaan kyk. Hy gee vir ons ook vanuit sy eie lewe 'n soort teenmiddel, 'n korrektief, 'n ander manier van kyk en dink en leef as wat ons die afgelope 8 maande as die standaard leer ken het. As Paulus vir die gemeente in Korinthe beskryf waardeur hy alles gegaan het terwille van die evangelie, dan sê hy, ek was meer in die tronk, ek is meer dikwels geslaan, ek was dikwels in doodsgevaar. 5 maal het ek van die jode die gebruikelike straf van 39 houwe gekry, 3 maal het ek lyfstraf gekry, en 1 maal is ek met klippe gegooi. 3 maal het ek skibreek gelei en 1 maal het ek 'n dag en 'n nag op die oop see deurgebring. Ek was dikwels op reis en in gevaar. Daar was gevare van riviere, gevare van rowers, gevare van my volksgenote en gevare van heidene, gevare in die stad en gevare in die veld, gevare op see en gevare onder vals broers. Daar was vir my harde werk en swaar kry, dikwels nagte sonder slaap, dikwels honger en dors, en dikwels was ek sonder kos, sonder skuiling of bedekking teen die koue. Behalwe dit alles, was daar nog die daaglikse bekommernisse, die besorgdheid oor al die gemeentes. As iemand swak is, voel ek asof ek self ook swak is. As iemand in sonde val, voel ek asof ek ook deur vuur gaan. Soos hy sy swaar kry vir daardie gemeente beskryf, kom 'n mens agter dat hy werklik bereid was om alles ter wille van die evangelie, om ter wille van sy roeping alles te gee, om homself letterlik op die spel te plaas. Dit het vir hom verseker nie oor homself gegaan nie. As dit vir hom bloot oor sy eie voordeel en sy eie veiligheid en sy eie gemak gegaan het, dan sou hy nie naastenby bereid gewees het om al hierdie ontberinge te deurstaan nie. En elke een van die gebeure wat hy vertel, wys Paulus se diensbaarheid, sy bereidheid om 'n lewende offer vir God te wees op die altaar ter wille van die evangelie, net soos wat hy in Romeine 12 beskryf. En daarom as hy later in die tronk sit en vir die gemeente in Filippi skryf en nadink oor alles wat met hom gebeur het, dan sê hy: Ek wil hê julle moet weet, broers, dat wat my oorgekom het, juis die verkondiging van die evangelie bevorder het. Dit het daarop uitgeloop dat die hele keiserlike wag en al die ander nou besef dat dit ter wille van Christus is dat ek 'n gevangene is. Deur my boeie is die meeste broers ook in hulle vertroue op die Here gesterk. En hulle waag dit al hoe meer om die woord van God onbevrees te verkondig. Daar is teoloog wat sê dat die feit dat Paulus, soos wat hy hier sê, onder militêre bewaking was,
dalk daarop kon dui, dat hij niet net in die tronk was, nie, maar dat hij dalk zelfs aan een Romeinse soldaat in persoon vastgeketen was. En daar die soldaten, wat voor daar die rol gekies was, was die hardste van die harde mensen. In die tweede eeuw wordt beschreven hoe dat de christen met die naam Ignatius vertel hoe hij het ervaren in zijn gevangenschap om aan zulke mannen vastgeketen te wees. Mannen wat hij zei alleen soos wilde dieren beschrijf kan worden. Denk niet een beetje hoe moet het wees om op zo'n manier uitgeleverd te wees aan een vreedaar langs je. Dit was iets verschrikkelijks om aan zo'n mens vastgeketen te wees. Maar hoe werkt Paulus met zijn omstandigheden in zijn kop en in zijn hart? Wat staan voor hem voorop? Hij schrijft over hoe goed alles was wat met hem gebeurde. Omdat het een rol gespeeld heeft in die uitbreiding van die evangelie van Christus en die versterking van ander gelowiges, sy geloof. Dis wat vir hom voorop gestaan het. Jy lees nie in een van die briewe wat hy uit die tronk skryf, hoe akelig die tronk was, hoe zwaar die kettings is wat hy moes dra, of hoe seer dit hom gemaak het. Jy lees nie of hy honger of koud was en of hy mishandel was. Dit gaan nie vir hom oor in een geleentheid, oor sympathie vir hom, of oor enige beheptheid met homself. As hy wel vir die Korintiërs, die eerste tekstgedeelte, vertel van sy ontberinge, dan is die bedoeling daarmee nie om sympathie te soek, sodat hulle moet dink, ach, sies toch Paulus nie. Paulus deel dit met hulle, sodat hulle kan besef, dat hy werkelijk sy hele lewe opgeoffer het vir die evangelie. En dan kom daar dwaalleraars van die kant af en hulle ruk die gemeente 1, 2, 3 uit mekaar uit. Paulus' benadering uit die tronk en dwarsdeur sy lewe is een van, maar hoe kan my gevangenskap, hoe kan my ontberinge die saak van die evangelie dien? Ek wonder nogal wat in ons harte en in ons gesprekke en in al ons vorme van communicatie sou gebeur as die vraag in ons harte was, nie, maar hoekom gebeur dit met my nie? Nie, maar hoekom werk dinge nie uit soos wat ek dit graag wil hê nie? Hoekom word ons lewe en ons werk en ons gemeente so omver gegooi nie? Maar wat as ons eerder sou vra? Wat er geleenthede kan my omstandighede inhou vir die groei van die evangelie, vir die eer van God en vir die verdieping van my liefde vir ander? In plaas daarvan om te fokus op dit waarvan ons nie hou, dit wat nie volgens ons wil verloop, dit wat ons alles graag anders sou wou hê. Want dis alles maar maniere om bloot op onszelf en op ons eie voordeel te focus. As ons in plaas daarvan eerder focus op die geleenthede wat God in ons omstandighede het, om in ons en met ons en deur ons te werk. Wat sal gebeur as ons al meer naar buiten gerig word as gevolg van omstandighede wat ons beleef en nie naar binnen gekeerd raak? Vir meeste mense is die standaardpositie, die verstekpositie wat ons inneem, precies dieselfde as het kom by moeilike omstandighede, omstandighede van pijn en hartseer en teenstand. Ons reaksie onder normale omstandighede is selfbejammering, selfbeheptheid en besorgdheid oor ons eie belang. Meestal is dit nie vir ons belangrik wat die goed is wat uit ons omstandighede uit kan vloei nie. En nog minder wat die positieve effek is wat het dalk op ander kan hê nie.
Dis meestal voor ons meer belangrijk dat andere mensen ons moet jammer krijgen, met ons moet sympathiseren. En dan vallen ons in ons koppen en in ons harte vast in die dingen wat ons niet heet, nie, in die dingen wat ons niet kan doen, nie, die dingen wat niet volgens ons wil verloopen, en alles wat ons verontrief. Ons denken en ons optreden begin bij onszelf, dit draai om onszelf en het eindig weer bij onszelf. En verstaan mij mooi, als ik dit zeg, dan maak ik op geen manier af dat mensen zijn omstandigheden, ook in hierdie 8 maanden, soms ingrijpend moeilijk was. En dat hulle levens totaal omver gegooid worden. Ook in hierdie afgelopen 8 maanden was daar mensen wat ontzettend zwaar gekregen. Mensen wat hulle werk en hulle inkomsten verloren. Mensen wat zelf ziek geworden het. En soms ook mensen wat geliefd is aan die pandemie of die gevolgen daarvan afgestaan. Maar die vraag vanochtend is niet wat alles met mij en jou gebeurt. Die vraag is hoe ons daarna kyk en hoe dit ons denken bepaalt. Paulus' benadering tot sy ingrijpende omstandighede is eenvoudig. Dit gaan nie oor my. Vir hom gaan dit baie eerder oor dit wat God deur hom wou doen. Baie eerder as oor wat met hom aan die gebeur was. Vir hom gaan dit oor die soeke na Godse eer in daar die moeilike omstandighede. En omdat dit was waarna hy gesoek het, was dit precies wat hy begin raak sien het. En kon hy God begin raak sien in sy swaar kry. Wat sou mense oor jou lewens uitkyk leer? As hulle 'n paar minute saam met jou spandeer. Wat sou hulle oor jou lewensbeskouing leer as hulle jou Facebookblad lees? Of as hulle deur jou Instagram plasings blaai? Sal hulle van daardie interaksie met jou weggaan diep onder die indruk van nuwe maniere om die teenwoordigheid en die krag van Christus raak te sien, ook in moeilike omstandighede? As hulle die foon neersit nadat hulle met jou gepraat het, is hulle gemotiveerd om op 'n kragdadiger manier vir Christus te lewe? Of gaan hulle bloot geneig wees om ook al hoe meer die dinge in hulle eie situasie te sien, wat dinge is om oor te kla en oor kritiek te lewe? Na hulle kontak met jou gehad het, sien hulle vreugde waar hulle dalk tot nou toe geen vreugde gesien het. Sien hulle Christus se werking en God se eer, waar hulle dit van tevore nie kon sien. Alles omdat hulle jou hart gehoor het. En is dalk vir jou ondenkbaar. Maar dalk is het omdat ons so 'n verdraaide prentjie het van wat 'n lewe saam met Christus uiteindelik beteken. Net so 'n bietjie verder in Filippense 1, dan beskryf Paulus dit so. Ek wil ook nou, soos nog altyd, met alle vrymoedigheid deur my hele wese, Christus verheerlik in lewe en in sterwe. Want om te lewe is vir my Christus, en om te sterwe is vir my wins. As ek in die lewe bly, kan ek voortgaan met vrugbare arbeid. Wat ek moet kies, weet ek nie. Ek is in 'n tweestryd. Ek verlang daarna om heen te gaan en met Christus te wees. Want dit is verreweg die beste. Maar in julle belang is dit noodsaakliker dat ek bly lewe. Omdat ek hiervan oortuig is, weet ek dat ek sal bly, ja vir julle almal behoue sal bly, sodat julle kan toeneem in geloof en blydskap in julle geloof kan hê. Om te lewe is vir my Christus
om te sterven is voor mij wens. Verwoord dit iets van jouw levensmotto. Gewoonlijk is dit niet zo. Zelfs ook niet bij christenen. Onder normale omstandigheden zal het eerder iets wees soos, om te leven is ek. En om te sterven is die laatste ding wat ik wil doen. Maar Paulus' se motto klink anders. Om te leven is Christus. En om te sterven is wins. En op die stadium is daar die gesindheid van om te leven is ek. Daar die op onszelf ingekeerde gesindheid. Niks minder als een geestelijke pandemie wat bezig is om ons harte en ons levens te infecteren. So min van ons dink oor hoe God alles wat ons mag beleef kan gebruik. Hoe God ons ook in daardie omstandighede kan gebruik. Vir meeste van ons is ons bloot bekommerd oor wat ons wil hê, wat ons nodig het, hoe ons gezond kan blijven, hoe ons bedien kan worden. Ek gaan nou een vreemde ding sê. As het voor ons bloot daaroor gaan om ons geestelike behoeftes bevredig te krijgen, dan het ons ons in een sekere sin oorgegee aan onszelf. Dis onder andere hoe geestelike narcisme lyk. Hoor een beetje hoe praat gelowiges. Hoor, is voor mij belangrijk om gevoed te worden. Die bediening spreek mij niet aan nie. Asof bediening iets is wat met ons moet gebeuren, in plaats van iets wat door ons met ander moet gebeuren. Mensen stap uit de eredienst uit of hulle skakel van die een YouTube eredienst naar die ander een oor, want ek het nie regtig iets daaruit gekry. Asof die primaire doel van die eredienst was, dat jij iets daaruit moest kry, in plaats daarvan dat God iets moest kry uit ons aanbidding. In ons lof. In het wereld van geestelijke narcisme staan die individuele behoeftes en voorkeure van elke gelovige voorop. In plaats van Godse eer, in plaats van die roeping van ons Here, in plaats van ons gerigtheid op die mensen om ons. Maar dit is niet wat ons bij Paulus sien. En dis ook niet wat ons bij ons Here leer nie. Op een stadium sê hy vir sy volgelinge, elkeen wat in julle kring groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen wat onder julle die eerste wil wees, moet julle slaaf wees. So is dit ook met die seun van die mens. Hy het nie gekom om gediend te worden, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Jesus se totale lewe en sterwe was vanuit precies die teenoorgestelde plek as selfgesentreerdheid, as narcisme. En hy probeer om enige teken daarvan ook by sy disippels uit te roei. Maar broeders en susters, dan mag ek en jy dit nie toelaat, dat daar die soort denke in ons harte posvat, en dat ons met onszelf als beginpunt en als eindpunt werk. Dis dan wat ons weer opnieuw voor onszelf moet sê, maar dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor wat voor my goed en aannemelijk en volmaak is nie. Dit gaan nie eers bloot net oor my geestelike welstand nie. Dit gaan oor God. Dit gaan oor die eer van God en oor die uitbreiding van sy koninkryk. Dit gaan oor hoe God ook in een swaar en een uitdagende tyd in my en deur my kan werk om hierdie wereld in sy naam te raak. Maar dan moet ons geestelike selfbeheptheid aanspreek.
en moet ons ernst maak van die teenmiddel wat God se woord vir ons vir hierdie pandemie gee. Amen. U kan net so bly sit, dan bid ons saam. Almagtige God, Here, U is die God wat bereid was om ter wille van mense mens te word. Hier op aarde tussen ons te kom woon, diensbaar te word, slaaf te word. U was bereid om U self te gee tot aan die kruis. En nou roep U ons op deur U woord. Dieselfde gesindheid wat daar in Christus Jesus was, moet ook in ons wees. Dankie vir dit wat ons in die lewe van 'n gelowige soos Paulus kan sien. En ons vra, Here, dat U vir ons die krag sal gee om ook ons eie lewe langs Sy lewe te plaas. Ons eie hart langs Sy hart te plaas. Ons lewensbeskouing langs Syne te plaas. En dat ons dan uiteindelik ook bereid sal wees om weg te kyk van onsself. Al vra dit prysgawe. O Here, in hierdie moeilike tyd, 'n tyd waar daar soveel dinge is wat op ons inwerk, soveel dinge wat in ons land gebeur, wat 'n mens bekommerd maak, wat ons bang, besorgd laat voel. In hierdie tyd, plaas ons onsself in U hande en vra ons, Here, wys vir ons watter goed kan ook in hierdie tyd uit ons lewens vloei. Werk deur ons sodat ook in hierdie wêreld, in hierdie omstandigheid nou U koninkryk sal deurbreek en U naam verheerlik sal word. Ons plaas almal wat siek is, almal wat hartseer is, almal wat bang is, almal wat seer het, almal wat voel dat hulle nie verder kan nie en wat hoop verloor het. Ons plaas hulle almal in U hande. En ons vra, Here, bring hulle met ons in aanraking, sodat ons vir hulle U hoop kan gee, U liefde kan deel. Amen. Broeders en susters, nou dat ons in die prediking gehoor het, dat ons bereid moet wees om weg te kyk van onsself af, vir God te lewe, kom ons luister weer na hoe Paulus dit vir die gemeente in Rome beskryf, van hoe so 'n lewe van geloof lyk. En nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God, as lewende en heilige offers, wat vir Hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir Hom goed en aanneemlik en volmaak is. Kragtens die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink. Nee, lê jou liewer daarop toe om beskeie te wees, in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Ons het baie lede in een liggaam, en die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net soos ons, al is ons baie, in Christus een liggaam,
en allemaal afzonderlijk lede van mekaar. Ons het genadegaves wat van mekaar verskil, volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee. As dit die gave van profetie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons belei. As het is om te dien, laat ons dien. As het is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As het is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat het sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Die liefde moet opreg wees. Verafskie wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon hartelike broederliefde teenoor mekaar. Bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig. Dien die Here. Verbly julle in die hoop. Staan vas in verdrukking. Volhard in gebed. Help die medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Seën julle vervolgers, ja seën hulle, moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eensgesind onder mekaar. Moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie eie wys wees nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. As het moontlik is, so ver dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self wraak neem nie, geliefdes. Maar laat het oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld, sê die Here. As jou vijand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Kom ons sing as slotsang, Vonklie 366 vers 1, 3 en 4, dan ontvang ons die seën en dan sing ons vers 5 as wegsendingslied.
terwijl ons zeker daarvan is, dat die Heere sy seënende hand vir ons elkeen hou. Die genade van ons Heere Jesus Christus en die liefde van God sal by elke een van julle wees en bly, saam met die teenwoordigheid van die Heilige Gees in julle lewe, elke oomblik van elke dag. Amen. Broeders en susters, net enkele afkondigings asseblief. Ek sê weer, ek herhaal nie elke week al die lief en leed soos wat het in die hartklop is nie, maar ek wil graag net vir die deel wat bygekom het, sedert die hartklop verskyn. Vir al die bybelstudiegroepe sal vir Jake Spypers, vir al die ander bybelstudiegroep sal vir Jake Spypers baie goed ken. Hy het in die afgelope week van het dak afgeval en klaarblijklik ernstige hersenskudding opgedoen. Hy bly alleen en in die aand het hy flauw geval en het was omtrent eers een dag of twee later wat iemand om in die huis gekry het. So hy is in die hospitaal opgeneem, ons weet nog nie hoe gaan dit met hom nie en ons vraag dat hy ook vir hom in hierdie tyd voorbidding sal doen. Dan broeders en sisters, in hierdie week wat voorlê, gaan die bybelstudiegroepe voor. As jy nog nie ingeskakel het nie en jy wil graag, baie welkom. 6:30 op 'n dinsdag aan en 9:00 op 'n woensdagoggend. Die Roos se bybelstudiegroep gaan ook voort soos normaalweg. En dan verder ook in hierdie week, Vrydag, is ons weer besig om kospakkies te verpak. Vrydagoggend 9:00, ons gaan weer 'n paar hande nodig hê, so as jy bereid is om, dit ons is binne 45 minute na 'n uur, dan is ons klaar. Asseblief kom help gou, ons pak vinnig, en in volgende week sal dit dan weer versprei word, so eerskomende Vrydag. En die manier hoe ons daar die kos kan aankoop, is omdat ons 'n legkaart het, en as jy nou nog nie die legkaart met jou eie oog gesien het nie, dan kan jy nou net hier deurstap. Hy is hier reg by die poshokkies. Kyk 'n bietjie hoe lyk hy, kyk of daar nie dalk 'n stukkie of twee is wat jy gedring voel om dalk te koop nie. Dan, julle sal ook onthou dat van die begin van die jaar af is die diakonie met 'n projek besig van Wenne Datse. Nou daar die projek staan nou einde se kant toe, so ons het nog na vandag net 3 sondae waar die kaartjies verkoop kan word, en dan sal dit teen die einde van November sal die wenner aangewys wees, maar asseblief ondersteun hulle, al daardie fondse wat so inkom, gaan ook net so vir die diakonie. En dan moet julle asseblief aan die finale jaar kassante dink, hulle gaan nou so 'n bietjie toets skryf, oor hulle kennisvlak, en dan volgende sondagoggend is dan belydenis van geloof vir die katkesante. So ek hoop dat dit met hulle ook baie, baie goed gaan. Onthou, die kantoor is oop van nou af weer op sondagoggende, maar moet nie deur die staalhek gaan nie, stap achter om die kantoor, daar is 'n luik, en Janine sal vir julle ook deur die kantoor kan help, en wat daar ook al op julle hart is, julle kan dit met haar deurpraat. En dan sal julle sien dat ons ook
nog een persoon bijgekry het as deel van die beradingsspan van die gemeente, Elna Esterhuizen. En sy is iemand wat onder andere gespecialiseerd het op die verwerking van verlies en ook as een levensafrichter. So jy is baie welkom, as jy graag vir haar wil sien, kan jy net met Gerda in contact kom en sy sal vir jou die afspraak kan reël. En dan die deerkollekte, ons sê vir jy baie dankie vir al die bydraes. Dis wonderlik dat ons in hierdie tyd van die jaar op so positieve plek is en dat ons met ons dienswerk volledig kan voortgaan. Ek hoop jy het een baie, baie goeie week, en dat jy in hierdie week ook in jou omstandighede die oë sal hê om die Here raak te sien. Is it?